Ek wil met u net twee gedeeltes deel. Vir die Here gevra, Here, geef my daai skrif. Ja, die kinders mag hulle die kinderkerk geniet. Amen. Mag die Here se teenwoordigheid daar wees. En die kinderkerkwerkers gelei word deur die Gees met dit wat impartation moet wees, impartasie. Ek wil hê ons moet oopmaak by Jakobus 4 vers 6 tot 10. Asseblief, merk hom in jou Bybel, jy het so 'n boek. Hy is na Hebreërs. Jakobus 4 6 tot 10. Maar hy gee groter genade. Daarom sê hy, God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duivel en hy sal van julle wegvlug. Nader tot God en hy sal tot jou nader. Reinig die hande, suiwer julle sondaars en suiwer die harte, julle dubbelhartiges. Weeklaag, treur en ween. Laat julle gelag in treurigheid verander word en julle blydskap in bedruktheid. Verneder julle voor die Here en hy sal julle verhoog. Dit was die eerste gedeelte wat ek net ervaar het wat die Here vir my gegee het. Net so paar kerngedagtes oor dit, asseblief skryf dit neer en vra die Heilige Gees, hoe moet ek dit toepas, Here? Hoe moet ek dit deel maak van my lewe? Hoe moet ek dit uitleef in die praktyk? God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederige gee hy genade. My broer en my sis, as hy sê God weerstaan die hoogmoediges, dan beteken dit God werk aktief teen jou. Om te weerstaan is ek sit energie in. Ek beweeg, ek doen iets. Hallo? God doen iets, hy sit energie in, hy sit homself in om teen jou te staan. Dis nie net niks gaan gebeur nie. Ek wil nie in daai plek wees nie. Hallo? Want in daai plek het die vyand toegang om te maak wat hy wil. Hy kan in en uit. By my huis, hy is welkom. Daar is geen deur wat gesluit is vir hom nie. Ek kan maar vry oop gaan oopmaak en toemaak. Ek kan dit so in die vlees wandel dat ek selfs vir hom die deur sal oopmaak en agter hom sal toemaak. Jy is so te fokus in die vlees en goedjies dat ek hom eintlik eer met dit wat die goedjies nie. Ek eer my opinie of ek eer my wip, ek eer my offense, ek eer my seer, ek eer die ding van ek gaan nie daai mense meer vertrou nie. Hallo, ek kan die vyand so eer. Maar behalwe vir dit sit ek in 'n posisie waar God aktief teenoor my optree. Wanneer jy die vyand moet weerstaan, is dit, hallo, dan moet jy energie insit. Jy moet 'n staan maak, jy moet keuses maak. Jy moet 'n sekere fokus hê. So in 'n sekere sin toe ek het net my hart by my opkom, besef ek net, "Sjoe, Here, help my." Help my. Hoogmoed. Hoogmoed, dit is wat een van die skoonste engele in die hemel, die Satan homself gemaak het. Die krag van hoogmoed, die autoriteit van hoogmoed, die platform van hoogmoed, wat ek vir die vyand gee, maar waar God ook sê, dis wat ek dan doen. So God waarsku eintlik dan daarteen. God het geen behoefte om teen my te staan nie. God het geen behoefte om aktief teenoor my op te tree nie. Dis nie sy behoefte nie, dis nie sy begeerte nie. Maar dit is ook die waarskuwing hoekom? Want hy wil met alle respek naastie wees, nee. Maar dit is absoluut die teenoorgestelde van wie hy is. En hy kan nie in sy teenwoordigheid toelaat dit wat nie van hom af is nie. So dit wat nie van hom af is nie, moet weggedruk word. Hallo? Dis wat ek dan moet sê, Here, wanneer ek sê, ek kom in nederigheid voor u, dan alles wat verder hoog moet is, Here, druk het weg. Druk het weg. Laat het gaan, Here. Maar dan moet ek kies vanuit my hart om te sê, ek gaan nederig wees. Want my broer, my sis, ja, daar is baie areas wat ons op onsself kan fokus. En dit is die manifestatie van hoogmoed, is waar ek op myself fokus, waar ek teenoor die persoon reageer met 'n opinie, of met 'n bitterheid, of 'n onvergewensgesindheid, of in hierdie tyd,
wat ons soveel dinge kan sê, wat daar buiten uitgaan, gebeur, het sy met die politiek, het sy met, ja, met die vier, het sy met wat ook al daar buiten, dan het ek nodig om saam met God te werk. As ek enigszins omgee, vir enige man daar in die township, enige man daar en vrou daar op die boer, die boer wat daar buiten is op die plaas, as ek enigszins vir hulle omgee, then I will not take offense. Dan gaan ek nie bitter wees nie. Dan gaan ek nie in een plek wees waar ek nie vergewe nie. Dan gaan ek nie opstaan vir iets, soos wat ouwens, ja, ongelukkig, sekere van die ouwens, houding kry. Maar het is, ek staan op, sodat God actief tegen my kan werk. Wat? Ek het geen, dit is geen liefde vir hom. Ek help hom niks. Eerder as ek met hom gaan praat, gaan dit een verkeerde invloed in sy leven wees, as ek vanuit die plek van hoogmoed, en dis nie hoogmoed, dis ek focus op myself. In plaas van ek focus eerst op, deur die bloed van Jesus, verstaan ek, God gee my net genade, ek moet net genade gee, en op die platform van die bloed van Jesus, is daar een boodskap wat kan kom. Op die platform van geen ander bloed, platform van ander bloed, is daar weer wraak en as al die ander gemors waar God dit weer staan. But the blood has spoken of forgiveness or of revenge. En mag dit wees dat ek Godse bloed sal eer. Want as ek een boodskap het op grond van Godse bloed, vir die land, vir mense, ek kan een blessing wees. Die Heere sien jou. Ek kan dan beteken, dit, ek kan dan sê, Heere, sien die mense. Maar andersens, daar is geen blessing, maar moet dit glad nie sê. Moet glad nie sê, Heere, sien die ons, help die ons, moet dit nie sê nie. As ek nie bereid is, om in nederigheid voor God te kom, dit sê, Heere, wie ook al wat doen, as het nie vir u genade is nie, kan ek 10 maal verwoesting, meer verwoesting saai, in mensese levens. Ek kan ook gelei word deur bitterheid, of racisme, of weerwraak, of haat, of onvergewensgesindheid, of wat ook al. Van beide kante, as daar kante sou wees, is dit dieselfde ding wat werk. Hulle is in eenheid. Wat die kante, ou mens ook al wil sê, hulle is allemaal in eenheid. Met hoogmoed, met weerwraak, of met onvergewensgesindheid of bitterheid. So hulle beweeg as 'n eenheid teen mekaar. Hulle beweeg as 'n eenheid met dieselfde gees wat in beheer is. Ons sê nee, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, sê Efesiërs 6. Hallo? Ons stryd is teen die bose geeste in die lig. En die kerk in hierdie seisoen gaan opstaan soos nog nooit tevore en die hemel gaan geskud word. God sê, nog een keer sal ek die hemel en die aarde skud. Nog een keer. Heere, laat dit nou wees. Laat dit nou deel wees van die keer. Wat u die hemel skud, wat u die aarde skud. Want die kerk kan dit faciliteer. Op die aarde soos wat het in die hemel is. Soos wat het dan nou nie is nog nie. Laat het geskud word, sodat dit wat vastigheid is, bly staan. Kerk van God, bou jou huis op die rots. By jou huis op die rots, want is al wat gaan staan. Ons kan teen die storm bid, maar ons moet seker maak, en omdat ons weet wat om te bid, want op sekere stadiums gaan het God wees, op sekere stadiums gaan het die vijand wees. Daar is sekere facette tot hier, nie, die vijand vat hom verder, en maak een klomp gemors, en bring verwoesting. Johannes 10:10, ne? 10:10, want daar was jy, die ou wat enigszins dink, tsk, tsk, sê altijd vir my sê, en die enigste, tsk, tsk, wat daar is, is die dief kom om te steel, slag en verwoes, maar Jesus het gekom om lewe en lewe in oorvloed te gee. So ons is faciliteerders van lewe. Ons bring lewe, nie uit onself nie, maar die een wat in ons woon, is die hart van lewe, is die bron van lewe wat in ons woon. So maak jy jou mond op, begin jy bid, begin jy reg glo, begin jy reg spreek, is dit lewe wat deur jou vloei, lewe wat nie doodgemaak kan word nie. Want God is in daardie lewe. Wees daardie agent. Soos nog nooit tevore in hierdie seisoen. Amen.
Amen. God weerstaan die hoogmoedig is, maar aan die nederige gee hy genade. Genade is Godse vermoe, je kan het daar neerskryf. Genade is niet net, ek mis die hel. Genade is niet net, als ik in die moeilijkheid is, word ik vergeven nie. As ek in die moeilijkheid is, kom ik uit die moeilijkheid uit nie. Dis een kant van die muntstuk van genade. Die andere kant van die muntstuk rondom genade is, Godse ontzaglijke vermoe tot my beskikking. Paulus het ons gesê, ek het saam met die genade gewerk. So die genade het gewerk, ek het saam met die genade gewerk. Die instaatstelling van God. Paulus sê, die genade was niet te vergeefs nie. Wat betekent het? Gaan hy hel toe? Nee. Dit was niet te vergeefs dat God mij een vermoe gegee het nie. Dit was niet te vergeefs dat God mij in staat gesteld het om akkuraat een werk te doen, jouw bezigheid, dat jij met excellence mooi akkuraat het doen, daar vir wie jy ook al werk, dat jy dit doen asof vir die Here. Hallo? Mag God jou help, mag God mij help, dat Godse genade niet te vergeefs is voor ons hier op aarde nie. Ja, ons gaan hemel toe. Maar sy vermoe wat hy vir my vandag gee in hierdie land, in hierdie stad, in die omgeving, dat die vermoe, die genade wat God jou vandag gee, dat het niet te vergeefs is nie. Want jy gaan nie Godse vermoe gebruik nie, jy gaan jou vermoe gebruik. Maar dan gaan God actief tegen jou optree, want actief kan God het niet in sy teenwoordigheid toelaat nie. Hy is lief vir jou, hy is lief vir jou, maar hy kan nie die goed in sy teenwoordigheid toelaat nie. Hallo? Is ons nog hier? So, daarom, als ik dit verstaan, vers 7, kan ik dit doen? Wat? Onderwerp julle dan aan God. Weerstaan die duivel en hij zal van julle wegvlug. Daar is een gezegde wat iemand in die vlees gesê het, shut up and submit. Shut up and submit. Nou, dus iemand wat sy mond hou, maar hier in sy hart. Hier in mijn hart moet ik eerst die hoogmoed los, en ek moet eerst met totale nederigheid kom, God gee mij genade, God gee, stel mij in staat om akkuraat te kan leef. Hallo? En dan betekent het, als ik mijzelf onderwerp, is het kwaliteit. Het is niet godsdienstigheid nie, dit is maar niet net iets wat ik veronderstel is om te doen. En nou doen ik wat ik veronderstel is om te doen nie. Onderwerping in dit. Die Satan moet ook onderwerp. Die Satan onderwerp ook. Als jij vir die oom die duivel sê, gaan uit in Jesus naam, dan moet hy demoon onderwerp en hy moet gaan. Hy moet gaan, hy onderwerp. Maar sy onderwerping het niks te doen met aanbidding nie. Het niks te doen met een wat hoogmoed weggegooid het en in nederigheid voor God gekomen het in aanbidding en wat God om genade gegee het om te verstaan hoe om te onderwerp. God gee nie die duivel genade om te verstaan hoe om te onderwerp nie. Hallo? Maar God gee jou die vermoe, dat jou onderwerping is, omdat jy vir hom lief is, omdat jy hom wil ontbid, omdat jy hom vrees, nie vrees vir weg, soos weggaardloop, soos die duivel nie, vrees is, wow, respect, respect. Jy die vermoe, om een aanbiddende respect vir God te hê. En dat is in daardie woord, onderwerp, onderwerp. Dis my voorreg om te onderwerp, want ek het hom lief. Dis die context. Onderwerp julle dan aan God. Weerstaan die duivel en hy sal van julle wegvlug. Ek wil saam met sê, dit sê, met onderwerping wat jy kan neerskryf is, gee oor. Dis die plek van oorgawe. Maar in die plek van oorgawe, aan sy gesag, beteken het, neem jou gesag op. Soos en ek gee oor aan God en ek weerstaan die duivel, ek fokus op die duivel en weerstaan, nee. Gee oor en neem op. Daar is soos een skrif in Matteus 16 vers 24, ne? Wat sê, as jy achter my aan wil kom, sê Jesus, moet jy jouself verloon, onderwerp, verneder, jou kruis opneem, wat jy jou kruis, al die ou zwaar kry, noem maar opneem, nee, jou identiteit, die woord van die kruis is die kracht van God in my leven. Ek roem in die kruis. Die kracht van God is daar als een vol van die kruis. So ek gee myself, ek leer het neer. Ek leer my eie kracht, ek leer my eie idees, ek leer het neer by die kruis van Christus. En dan vat ek my identiteit op als gevolg van die kruis van Christus. Hallo?
neem jou kruis op en volg mij. Maar als ik niet dit neerleen nie, as ek nie my identiteit opneem nie, dan gaan hierdie volg om Jesus te volg, een redelijke strijd wees, want die weerstaan van die duivel, en die wegvlug van hom, dit wil nie werk nie. Maar as jy jou identiteit opneem, dus wie is jy in Christus? My boet, my sis, dan wanneer jy dit opneem, gaan die duivel vlug. So weerstaan die duivel, is nie jy het hierdie gevecht met die duivel nie. En as jy neem jou identiteit op, so as die gesag van die lig hier is, dan is daar nie een feit met duisternis nie, want die lig skyn so deur jou, die duisternis moet vlug. Jy feit nie met duisternis nie, jy staan net in die lig, en so weer staan jy die duivel. Moet nie in een feit raak, kom, wat jy nie hoef betrokke te raak nie. Hallo? Maar kom ons staan in daar die plek, is ons met mekaar, gee oor, dit is onderwerp aan julle aan God, weerstaan die duivel, hy sal van julle wegvlug, hy moet vlug, hy kan nie in God se lig staan nie, klaar. Wat ook al die vijand in hierdie land wil doen, hy moet vlug, wanneer die kerk opstaan. Die vijand moet vlug, as die kerk opstaan. Is ons met mekaar? Hy sê, as jy my volg, self verloon, nie vernietig nie, dis godsdienstigheid. Godsdienstigheid, dan vernietig jy jouself. Ware volg van die Here is ek verloon myself in aanbidding, ek neem my identiteit op, my gesag, en ek volg hom. Wanneer jy hom volg, moet die vijand vlug. Kom ons sê, ek volg, vijand vlug. Jy volg die Here en die vijand moet vlug. Jy focus op God, jy volg die Here. Is dit nie die herder wat die beer en die leeuw mee gedeel het nie? Is dit die skaapie wat gaan fight het in die leeuw en die beer? Hallo, Psalm 23. Nee. Maar as die skaap die herder kan volg, gaan die beer en die leeuw moet vlug, of hulle is dood. Want die herder gaan deel met die leeuw en met die beer. Maak seker jy volg en die vijand gaan vlug. Amen. Vooral in hierdie tyd, nader en nader aan hom. Ok, ek wil nie weer hy voorbeeld doen nie, maar kom ons hoe vinnig hier naartoe. Ons staan nou net hier so, ek gaan net hier so sit. Staan daar ver, kyk soen toe, dan sê, die herder is daar, ek kan die situasie sien, en ek moet kies om die herder te volg. Maar daar is 20 ander opties, om te volg, in plaas van die herder, maar nou kom nou nader, nou kom staan jy nou hier, net hier, nog nader, daar so. Maar as ek nabij volg, is daar nie 20 opties daar, en 20 opties daar, ek moet as pris my kop so draai, om optie te kry. Volg ek nabij aan Jesus, volg ek om, waarlik, is die versoeking nie net soveel minder, want daar is te veel van hom wat ek sien, en te min kans vir die vijand, om die versoeking te bring. Dankie. Julle is met my. Dit kan baie meer eenvoudig vir ons wees, in ons wandel met God, dit wat gebeur. Amen, alright, dit was nommer, vraag, nee, ja, excuse, waar is ek by vraag, vers 7, vers 8, nader tot God, en hy sal tot julle nader. Reinig die hande, julle sondaars, suiwer die harte, julle dubbelhartiges. Ok, wee klaag, treur en ween, waarvan praat het? Ok, nader tot God, hy sal tot julle nader, julle ken die verlore seun, toe hy nog ver was, en hy het sy agenda gehad van hoe hy met sy pa gaan praat, ek is nie waardig om die seun te wees nie, ek sal werk soos 'n slaaf, sodat ek net kan kos kry. Selfs al kom jy met die verkeerde perspektief en die verkeerde idee van hoe dinge moet werk tussen jou en God, maak nie saak. Van ver af het die Vader hom gesien. En omdat jy besluit, ek kom, ek maak my hart oop, gaan God kom. Jou kom, is nie God sit daar ver en hy wil hy moet net eers swaar kry nie. Nee. Maar
Hoe kom je naar God? Zodra jij opmaak, dit is jouw kom. Maar zodra jij opmaak, gaan God dadelijk inkom. In daardie area van jouw leven. Was dit niet hoe je jou hart vir die Here gegee het nie? Jy het nie geweet van die volle evangelie en hoe al die dingen werken. Nie. Maar toen jy in eenvoudigheid net opmaak, het dit dadelijk ingekom. So met elke area van jou leven, wanneer jy nader tot God, wanneer jy daar opening gee vir God, hy gaan tot jou nader. Hy gaan daar wees. Jy gaan nie altyd dalk verstaan, Here, hoe is hy hier so, hoe is hy nie hier so nie. Ek sien hy noodwendig nie, dat hy hier is nie, in my financiële situasie, of in dit, of in dat, of in hierdie verhouding. Ek sien hy noodwendig hoe hy hier is nie, maar, hy het beloof, dat as ek oopmaak, hy kom in die area van my leven. Ek maak oop, dat hy inkom oor die finansies in my leven. En God sal daar wees, sy stem sal daar wees, sy teenwoordigheid, sy vrede, sy leiding sal daar wees. Amen. Nader tot God, en hy sal tot julle nader. Hy sê, reinig die hande, suiwer die harte. Die hande, my broer, my sis, is alles wat ons doen. Die profeet sê vir die volk, julle moet kan sê, die werk van julle hande is nie meer julle God nie. Dit word so genoem. En wat beteken dit, dat ek vind sekuriteit in my werk. Ek vind sekuriteit in my werk, en ek moet God kan eer, dat hy het vir my die vermoge gee om te werk, maar in dit, moet ek seker maak, ek doen wat hy vir my sê, wat hy vir my sê. Nou gaan jy afvat, hier gaan jy hierdie deel vat, die deel wat baie mooi lyk, nee, jy gaan nie met hom gaan nie. God moet betrokke wees in elke keuse, en as jy hom regtig toelaat, die bewys dat jy hom toegelaat het gaan wees, dat jy gaan gedagte sê wat jou self uitdag. As alles net vloei en is nice en is reg, ons het reg, as jy Jesus is en jy is perfect. Maar as jy gewone mens is, wat elke 4% foutjies het in jou leven, dan gaan God jou as pris uitdag met een ander gedagte, waar jy moet kies, om sy gedagte te vat en nie joune nie. Want wanneer jy kies om syne te vat en nie joune nie, kom jy nader. Kom jy nader. Dis dit. Bring daai hande en doen wat God sê. Here, my hande moet doen wat u sê. Ok, my werk moet skoon kom. Reinig julle hande. Maar dit beteken my werk moet gereinig word. Reinig my werk, Here, dat my werk, my besigheid skoon is, mooi is vir u, dat my werk mooi is vir u, en nie vuil nie. Suiwer die harte, selfde konsep, in die harte, dis waar ons droom oor die toekoms, dis waar ons dingetjies vir die toekoms kan sien, met ons hart. Nee, Here, my drome moet mooi wees, my drome moet saam wees, ek moet wil saam met my pa, my vader God wil ek droom. Ek wil saam met hom droom oor die nasies, oor my besigheid, oor my toekomst, oor my familie. Here, en die drome wil ek saam met u beleef. Nie sit en worry met die geest van vrees of wat ook al oor die toekomst nie. Nee, as ek sit en worry oor die toekomst, dan beteken het, wat sê hy hier? Suiwer die hart. Dis nie net van, ek gaan nie meer vrees nie, ek gaan geloof hê. Vrees bevuil my hart. Hy moet gesuiwer word as daar vrees is, as daar spanning, die angstigheid, die negativiteit in my hart is, dan beteken het my hart moet gesuiwer word. Die negativiteit maak my hart vuil, die vrees maak my hart vuil. Dit is nie net een ding wat uit my leven moet gaan nie. Dit is een sonde. Want God het my nie een geest van vrees agterheid gegee nie. 2 Timotheus 1 vers 7, daar sê het hy nie. So as ek met vrees sit, dan beteken het ek kies om na hierdie geest te luister in plaas van na die geest wat God my gegee het. Ek het nie geest van vreesagtigheid nie, maar van liefde, kracht en selfbeheersing. Dan sê Romeine, ons het nie die geest van slavernij om weer te vrees nie. Jy kies om onder slavernij te gaan sit wanneer jy vrees. Hallo? En die derde een, ek gaan nie toelaat dat sy die kracht van sy liefde vrees uitvat. Vrees gaan een kracht wees in my, of liefde gaan een kracht wees
Maar in Johannes 4 vers 18 sê, volmaakte liefde drijft die vrees naar buiten. Of die vrees, my boet, my sis, drijf die nasie en drijf mense om dinge te dink om te doen wat irrationeel is. Jy kies wat jou gaan drijf. Dit is die een of die ander. Maar vrees en die negativiteit is nie net iets wat behandel moet word in die sin van berading nie. Dus ek moet dit bely as 'n sonde. En ek moet sê, ek gaan nie hierdie sonde toelaat nie. Ek gaan nie toelaat dat hierdie ding my siel bevuil, my emoties bevuil nie. Vuil maak nie. Nee, nee. My emoties gaan skoon wees, my gedagtes gaan skoon wees, my hart gaan skoon wees, deur dat ek nie vrees gaan entertain, deur dat ek nie stres en angstigheid gaan entertain nie. En is makkelijk nou gesê, ja, ek hoor, van ons, dit is nie sommer net makkelijk nie, van ons het groter, ek wil almal sê, staan voor een groter Goliat, as van die ander. En daarvoor moet ons mekaar die hande vat, en moet ons die inhaak by mekaar, regtig, dat die Heere ons help. Maar dan moet ek maar ook maar toelaat dat die ander man my help, dat die ander persoon my help, my boetie, my sissie, ne? En ek moet dit daar so uitsit, dat ons inhak by mekaar en die deurbraak kry. Daar sê, nader tot God en hy sal tot julle nader, reinig die hande sondaars, suiwer die harte, dubbelhartig is, want die een wat dubbelhartig is, sê Jakobus 1, die een wat dubbelhartig is, hy moet nie eers dink dat hy gaan iets van God kry. Jy mors jou tyd om te dink dat God gaan vir jou iets gee, of dat jy iets van God gaan kry deur gebed, as jy dubbelhartig is, sê Jakobus, daar in hoofstuk 1. Halleluja, die Heere gaan ons help. Amen. Vers 9. Weeklag en treer en ween. Laat julle gelag en treerigheid verander word in julle blydskap en bedruktheid. Nou ja, moet jy nou daar soos een negatieve miskoek gaan sit en negatief wees. Negativiteit is een ding. Hierdie praat van gebrokenheid. Gebrokenheid. Gebrokenheid is mooi. Hierdie treer is een gebrokenheid oor my sonde, gebrokenheid, dis nie een veroordeling nie, dis nie, ek is mismoedig, ek is moedeloos, ek is negatief, ek voel veroordeel, nee, in Jesus naam, laat hy daar gaan, wat is hierdie? Dit is een mooi gebrokenheid van hierdie persoon wat oopbreek voor God, met sê, ek, Here, dit is my sleg dat dit gebeur het tussen my en u, want ek soek intimiteit, en God sal jou oplig. Hoekom? Kom jy met nederigheid, hy gaan jou oplig. Onderwerp jy, vyand gaan vlug. Amen, is ons met mekaar. Laaste een. Vers 10, verneder jylle voor die Here en hy sal jylle verhoog. Dis die selfde ding, humble yourself, in the sight of the Lord, and he will lift you up. Verneder, in die context van aanbidding. Daar is een verneder waar die wereld jou sal verneder. He will shame you. The enemy will shame you. Wanneer jy in die hoogmoed stap, jy sal val, and the enemy will shame you. You will be humiliated. No, dis nie Godse plan nie. Humble yourself, this beauty. En God gaan jou oplig. Want wanneer jy jouself humble, dan is jou hart op so'n skoon plek, dat jy die stage kan hanteer, die sukses kan hanteer, dat wanneer God jou verhoog, het jy die kapasiteit om dit te kan dra, wanneer jy verhoog is. Jy gaan nie in hoog moet staan, wanneer jy verhoog is nie. Want jou nederigheid beskerm jou. Jou nederigheid beskerm jou sukses. Jou nederigheid omvouw het, wat jy sou eindelijk kon breek, oor een klomp goed. But it came from the place where you humbled yourself, wat jy jouself verneder het, en jou getuienis is, maar in hierdie sukses, in hierdie deurbrake, in hierdie voorspoed, is het net, God het my verhoog, God het my verhoog, dis God en is net God. En jy is excited om te sê, dat het net God is. Want jy het een levensstijl van nederigheid wat jou beskerm, wat jou sukses beskerm. Amen.
Ek gaan hom net daar los. Hemel Vader, ons kom voor u. Ons wil u eer, ons wil u aanbid, ons wil vir u dankie sê vir wie u is, Here. Vader, en ek bid dat elke boetie en sissie, dat ons saam as eenheid net een keuse kan maak, om te sê, ons gaan nie op onsself focus nie, Here. Dit sal nie ons eie krag wees nie. Ons soek nie dat u actief teen ons moet werk nie, Here, want u wil het nie doen nie. Maar Vader, ons wil getrek word na u hart, na die skoonheid van u hart. Here, daarom kom ons in nederigheid. Want u gee vir ons die genade. U stel ons in staat om soveel deurbrake te hê. U gee vir ons die instaatstelling om soveel drome waar te maak. Om so sekere vlakke van sukses net te bereik, van heerlikheid tot heerlikheid, van krag tot krag, wanneer die nederigheid wat van u af is, ons beskerm. Dis ons begeerte, Here, daarom gee ons onsself tot u, ons onderwerp ons aan u, Here, en dan weet ons soos wat ons u lig geniet en u lig bewonder, dat die vijand niks aan ons kan hê nie, en dat hy moet vlug. Ons kies om te volg, sodat die vijand moet vlug. Dis ons keuse vandag, Here, en dit kies ons allemaal saam hierso. Ons bid dat ons hande gereinig sal word, ons werk, ons bezigheid skoon en mooi sal word, volgens wat u sê, dit is mooi en skoon. Here, dat ons harte suiwer sal wees, dat ons sal droom saam met u as ons Papa God, Here. Hierdie weeklag en treur, Here, dat ons regtig in gebrokenheid voor u sal leef. In 'n plek to be vulnerable before you, Lord. 'N plek van wete dat hy wat staan moet oppas, moet dat hy nie val nie. Dat ek sal altyd weet, dis deur u en deur u alleen. U is ons vervulling. En daarom verneder ons onsself voor u, Here. Kom ons in die plek van aanbidding, waarin ons sê, ons het die voorreg om onsself te verneder. Ons het die voorreg, we have the honor to humble ourselves. Ons het die voorreg om u te bewonder. Ons het die voorreg om u te respekteer. Ons het die voorreg om u te eer. En vanuit daardie plek, Here, omdat u ons lief het en ons altyd wil beskerm, weet u, dit is die plek van beskerming. Vanuit daardie plek lig u ons op. En brek u oor u kinders. Brek u oor ons daar in die wêreld. Here, help ons dan dat ons ons lewens so skoon maak, sodat dit wat u wil doen met die huis wat op die rots gebou is wanneer die storm kom, dat u wil brek oor daardie huis, dat die ander huise gaan val, maar daardie huis gaan bly staan, want dit is gebou op die openbaring van wie u is. Help elke boetie, elke sissie vandag hiermee. Here, maar ons wil dan bid ook so vir die land. Wees ons genadig, Here, as dit nie vir ons, vir u genade is nie, Here, dan sal ons in soveel goed val. Ons breek in die naam van Jesus, die gees van vreesachtigheid, wat wil inkom in hierdie land, in die naam van Jesus, in die naam van Jesus. Jy het geen gesag nie. Wie gee vir jou die gesag? Wie gee vir jou die reg om in harte in te kom, as daar een is wat gesterf het? Een het hierdie nasie gekoop, en dis Jesus, deur sy eie bloed. Daarom deur die bloed van Jesus, in die naam van Jesus, sal geen bitterheid, geen oordeel, geen onvergewensgesindheid, geen vrees, die nasie manipuleer into destruction, tot in vernietiging in vernietiging in van gesinne, Here. Nee, dit sal nie so wees nie in Jesus naam. Ons neem ons autoriteit op in en ons gesag in die naam van Jesus. Want Here, ons het ons self verloon by die kruis. Ja, Here, met nog steeds daai lewenstyl sal ons voor u hê om ons self te verloon. Maar ons neem ons kruis op, ons neem ons identiteit op, want groter is hy wat in ons is as hy wat in die wêreld is. Al hierdie uitdagings nou in die wêreld, Here, u wat woon in u kerk is soveel groter as die uitdagings in hierdie land. Maar so ook oral in die wêreld, Here, waar soveel dinge geskit word. Here, ons bid dat Heilige Gees, dat u 'n honger sal sit in die kerk, maar ook 'n honger en openbaring in die nasies om te besef, ek is niks sonder Jesus Christus, die steen van die lewende God. Dankie, Here, dat ons gaan sien die wonderwerke. Dankie, Here, dat ons gaan sien, die Baal profete het hulle dag, maar Elia, die kerk wat met die statuur staan, soos Elia, Here,
Heere, dat daar ons oop hemel sal hê en dat die vuur van God sal neerkom, Heere. And there will be destruction in the Baal prophets. There will be destruction among the Baal prophets. In die naam van Jesus. En u stem, sal die finale sê in elke nasie. Ons eer u daarvoor, dat u dit vir ons doen in elke van onze levens, eerstens in ons huwelike, in ons kinders, in ons gesinne, in ons vrienden, daar waar ons beweeg, Heere. Kom en doen dit, Heere. En dank u vir die voorreg, dat u ons wil gebruik, en dat u ons gebruik, saam met u. Dat u ons vertrouw met u naam, dat u ons vertrouw met u gees, met u woord, dat u ons vertrouw met die bediening van versoening, en dat ons volgens daar die bediening sal wandel. In Jesus naam bid ons. Amen. Amen.